3.4. Partymaal kry ons waar ons uitgaan en ons hanteer die konflik en ons sit bande op, maar mense wil nie regtig betrokke wees nie. Dit vat oortuiging om my dier 'n band op te sit en om dan weer op dieselfde plek vry te laat. Maar hierdie Steenkamp familie was net 'n ongelooflike groep as 'n familie, want ons het daar gekom, die klein seentjie was so in dit in. Ons moes hom amper uit die pad uitskuif net om by die luiperd uit te kom. En hy wil alles weet. Hy was so vol vrae. En daai klein mannetjie, hy doen die downloads. Hy kry die e-mail in die dag en hy is elke dag so opgewonde as dit inkom. En as dit nie inkom nie, dan kry hy so 'n oproep van hom af. En as ons vir hom laat weet dat die luiperd het dalk iets gevang, dan moet sy male met hom ry. Hy wil gaan kyk wat het hy luiperd gevang en ons kry terugvoering. So dit is ongelooflik, want dis die toekoms. En hy verstaan dit, en hy is 8 jaar oud. Hy verstaan dat daai luiperd 'n baie belangrike rol speel en hy het die naam gegee. So dis vir my eintlik hoenderfluit. Dis vir my belangrik dat as ons met boere soos die Steenkamps werk, dat die kinders betrokke is, want dis die toekoms. Jy weet, die boodskap moet nie net met die groot mense stop nie. Dit moet verder gaan, want daai kinders gaan eendag boere raak en hulle gaan teen die storie by die skool gaan versprei en sy maatjies gaan hoor. En dat hy trots is om daai dier aan die lewe te hou, is die verskil as om te sit met 'n geweer langs die luiperd, want ek het hierdie luiperd geskiet. Mens-dier-konflik eskaleer steeds in Namibië. Hoe meer mense en hoe meer ons uitbrei as mens, hoe meer konflik is daar. Hierdie konflikdiere het maar min opsies. Jag is 'n opsie waar sommige van die geld terugkom na bewaring toe. Maar wanneer jy diere soos hierdie leeu's op die reservaat byvoorbeeld op 'n reservaat kan sit, dan is daar ook waarde aan hulle. Daar's toerisme waarde. En hoewel dit langer neem vir daai diere om 'n monetêre waarde te hê, leef hierdie leeu's langer, want hulle word nou beskerm. So vir ons is dit 'n beter opsie dat die dier wat 'n probleemdier is en in 'n karnivoor mens konflik situasie gekom word, eerder geskei word na 'n reservaat toe as wat hy geskiet word. Dit is maar net ons, en dit is maar een van die oplossings wat ons probeer bied. Aan die ander kant, die bestuur van wille karnivoor mens konflik soos met die luiperd se geval is amper, wil ek sê, dit neem innovasie en dit neem tegnologie, en dit is nie so maklik nie. Ja, want jy werk met verskillende persoonlikhede ook. Want elke plaas het 'n verskillende persoon waarmee jy moet werk en oortuig om saam met ons te werk en dan daai karnivoor toe te laat op sy grond.